Sjoe, hierdie kamer lyk so cool. Ek wonder watter bed is myne. Oh, dit lyk nogal stikkend. En hierdie een is net reg. Ek het my plek gekies. Wie is my kamermaat? Oh, die diens hier is vreeslik. Ek moet my eie tas dra en alles is stikkend. Hoe slaap mense hier? My kamermaat het 'n lekker bed en sy het duidelik geld nodig. Oh, jou naam is Mary, né? Wat daarvan as ek jou $100 gee en ons ruil die beddens uit? Nou toe, jy kan hier slaap. Oh. Ons moet aan iets dink. Oh, my afleweringsman is hier. Ek sal dit kry. Oh, hallo. Hallo. Hier is jou geld. Thank you. Oh, en hierdie is vir my. Dankie. Kom ons kyk wat het ek gekry. Cool. Sjoe, massiewe houthandvatsels. Oh, okay, ek is versigtig. What? Oh, nee, blykbaar is ek nie. Ek het iets gekry. Dit lyk ook na deel van my bed. Yes! En 'n boor. Dis so cool. Kom ons gaan uit. Awesome. Ek gaan die mooiste bed ooit hê. Daar's 'n rede hoekom my pa my geleer het om gereedskap te gebruik. En nou is ek amper klaar om my cool bed aan mekaar te sit. Sjoe! Wat? Daar is geen manier dat daardie arme een 'n beter kamer as myne het nie. Ek gaan vir my ook 'n droomkamer bestel. Oh, en hier is my aflewering. Hallo. Goeiemiddag. Hier is jou geld. Die kamer is in die gang af, daar die deur. Oh, ek wag vir die beste kamer. Sien Mary, my kamer het in net sekondes bymekaar gekom. Wees net versigtig met my speelgoed. Hulle is vir my baie kosbaar. Duh. Oh, ja, dis beter. My pragtige prente. Dis wonderlik. Wel, ciao. My kamer is georganiseer en ek is gereed om hier te woon. Oh, man! My kamer voel nogal leeg. Ek het 'n goeie idee gekry. Ek het hierdie reënbooggordyne nodig. Wag. Dit sal ook mooi in my kamer lyk. Ek moet die mure versier en ek het met 'n goeie idee vorendag gekom. Daar sy. Ek het iets in my rugsak. Kyk, 'n sker en karton. En nou is er 'n oulike blomvorm. Ek het 'n bietjie verf en raai wat gaan ek nou doen? Verf al oor die mure. Kom ons gebruik my gunsteling kwas. Sien? Dis nie so moeilik nie. En dit lyk soveel beter. Ek is mal daaroor. Oh, waarop hoop sy met daardie blomme? Nog 'n cool idee. Wat is hier binne? Leë roomysstokkies. Hulle sal 'n wonderlike rak maak vir allerhande cool goed. Wonderlik! My kamer lyk reeds mooier. Maar wat is volgende? Sjoe! Oh, sokkies! Ons het meer van hulle nodig. Dis baie beter. Kyk hoe kleurvol en cool is hulle. Ja! Iets kort. Oh ja, ek gaan 'n reuse mat uit my sokkies maak. Awesome! Oh, dis 'n bietjie styf. Bingo. Ek gaan vir my 'n hangmat vir die hele kamer maak. Knoop dit vas sodat dit super veilig is. Sjoe! Hi Emma! Wat? Oh nee! Hallo. Hi julle, kom kuier vir my. Oh, daar is hulle. Ek hardloop. Hi Rachel en Jessica. Ek wil hê julle moet my arme buurvrou Mary ontmoet. Wel, julle hoef nie vir haar hallo te sê nie. Laat ek julle my koelkamer wys en ons sal uithang. Dit lyk wel awesome. En Mary is nie hier welkom nie. Moenie eers naby my kamer kom nie. Wat? Oh, dis fyn. Ek sal iets kry om te doen sonder julle. Oh, daardie bord lyk na iets wat ek kan gebruik. Kom ons kry dit. Alright, wat het ek nog hier? 'n Bottel Coke? Wat is binne? Oh ja. Ek gaan dit nodig hê. Hier is ek terug in my huis. Ek moet Coke bottels hier sit. En ek gaan dit as 'n tafel gebruik. En bo-op dit gaan ek my beertjie hê. Natuurlik 'n paar lekker goed. Wie hou nie daarvan nie? Wat? Hoekom is sy gelukkig? Okay, meisies, ons sit nou karaoke op maksimum modus. Oh no! Wat? Oh, dis te hard. Hoe sit ons dit af? Ek weet wat om te doen. Okay. Oh, hulle dryf my teen die mure uit. Sekuriteit, help my asseblief. My kamermaat hou 'n uiters harde partytjie. Okay. Ons sal dit nou uitsorteer. Wat doen julle meisies? Julle kan nie so baie raas nie. Wat? Ek is jammer, maar ek kan julle nie help nie. Wat? Alright, ek sal dit self uitfigure. Ek het 'n idee. Ek het 'n ballon. Kom ons blaas dit op en sit dit aan die plafon vas. Emma se vriende sal na my plek toe wil kom. En die CD sal ook 'n cool weerkaatsende stuk maak. Dit sal perfek wees vir my discobal. Awesome! Awesome! Wow! Amazing! Cool. En 'n bietjie harde musiek. Kom ons partytjie beertjie. Woohoo! Wat gaan aan? Okay. Nog 'n partytjie? Emma, jammer maar, ons gaan na jou kamermaat se huis toe. Hi Mary, kom ons dans. Oh, het hulle my gelos? Wat 'n pragtige manikure het ek nie? Wat is dit? Ah, Mary, red my, daar is 'n muis. Wat? Wat? Okay, ek sal dit nou uitfigure. Oh, kyk hoe oulik is dit. Ek gaan dit hou. Ek wou eintlik 'n troeteldier hê sodat ek nie so verveeld sou wees nie. Ek weet selfs hoe om vir hom 'n cool kartonhuis te maak. Kom ons sny die stukke uit en maak 'n wonderlike huis. Jy sal beslis gordyne vir die vensters nodig hê. En 'n naamkaartjie. Cool. Jou naam gaan Mickey wees. Kom in die huis, Kakkie. Jy is nou my beste vriend. So oulik. Ek het ook 'n troeteldier nodig. Kom ons dink aan iets. Ek het die oulikste troeteldier in die wêreld nodig. Oh, hier is my nuwe vriend. Wat? Waar is die vriend? Oh, kyk na hierdie oulike koningin van alle hondjies. Cool. Jou naam gaan Phoebe wees. Ek is jou nuwe eienaar. Nou toe. Nice. Ek gaan jou hare kam sodat jy so mooi soos ek is. En ons kan 'n paar bykomstighede gebruik. Sjoe, jy lyk soos $1 miljoen. Hier is jou bederfie. Eet dit, my meisie. Het Mickey regtig van Phoebe gehou? Dis baie liefde. Nee, jy kan dit nie doen nie. Hulle moet by mekaar wees. Stop! Phoebe, jy gaan nie soontoe nie. No! Mickey, stop! Oh nee! My Mickey het beslis van jou Phoebe gehou. Ha, dis snaaks. Mense, het julle van hierdie video gehou? Onthou dan om dit te like, op ons kanaal in te teken en 'n comment hieronder te los. Ons sien julle baie gou weer. Bye!